going to throw the dice for us today, and the dice is going to determine how far we can drive And where you going? and where we are going. So let's go, let's go. So that's 7.4 kilometers. Gee, that's going to take us quite a distance. Quite a huh? distance. Okay, lovely. Ek is baie opgewonde dat ons sien waartoe gaan ons. Ja, ons kyk waarheen ons gaan. Wat het ons gegooi? 7.8. Nee, 7.4. 7.4. Okay, sê weer 7.4. 7.4. Okay, right. Ons begin hier by die winkel, by die rock shop waar ons altyd begin. Let's go. Daar gaan ons. Let's Nou, go, waar let's is go. dit? Daar gaan ons. Kom. Right, zero. Gaan ons. Ek dink die slag draai ons regs. Bye Rocky. Okay, Annelie, ons gaan nou na die ander kant van die dam. Right. Klapnyvel. Hier is 'n eetplek, Annelie, waar ons nog nie was nie, Barbados. 1.3. 1.3, so ons sal 'n klein dobbelsteentjie met nee, ons sal 'n klein steentjie moet gooi om by 1.3 uit te kom. Dit is baie mooi hierso. Hey, kom ons by die damwal. Deur die tonnel. So waar trek ons nou, Annelie? 2.3. Amazing. Was, Aquas weet ek is water. Iets met water te doen. Iets met water te doen. Ons is nie so goed met die Latyn nie. Nee. Ja. Let's go, let's go. Gaan ons. Dan gaan ons. Lekker. Ons is excited. Ons wil graag sien waar gaan ons nou vandag heen? Hoeveel kilometer trek ons nou? 3.4, ek dink ons behoort so op 3.6 te wees. 3.6. Ons is nou net 3.7. verby Tant Mali se winkel. O, kan jy glo ons is op 4.1? Ja, kom ons draai 4.2. hierso links. Commando nek, daar staan die Commando naam. nek, daar is die naam, Commando nek. Ja. Wat sê jy, ons gaan hier voor, gaan ons dan draai ons bietjie links. Caribbean Beach Resort Waar trek ons nou? 6.3. Beach, is hy. Beach Bar and Oh, Grill. Beach Bar, Beach Hy Bar. is 7 km. 7. Want ons is nou klaar op 7.2. Ja, jy sien, ons kan nie nog verder ry nie. Caribbean Beach. Hier is die clubhouse. Ons staan nou op 7.7. Oh, it's amazing, yeah. Sure. Okay. Sure. This looks great. Lekker koelie binne. Lekker man. What we're going to do, we have some dice here, a dice, and you can throw it for us. It depends on one is a starter, two is a main meal, three is a dessert, four is a drink. One throw for him and one for me. So decide what we're going to have. Okay? Let's see. Oh wow, that's just a drink, man. So four It's only a drink. Okay. Okay, what is that number? 19. 19. Okay, so Okay, where's so the let's have a drinks? look at your drinks. Okay, where's your drinks? On the other side. Okay. 15, 16, 17. Was it 17? Yes, 17. 18, 19. Milkshakes. Milkshakes. Let's do better than that. Wait, hang on a second. What's the best we need? We need a two now to get a mains. Right. Okay, it's just a four. Okay, so now Jeez. Okay. Okay. two. One, two is a cafe latte. Cafe latte. Cafe latte and the strawberry milkshake. Sure. Okay. Oh my no. Oh goodness. That's not good. No cheating allowed. Only two drinks. Ons maar by die Wimpy stop weer. By die huis is daar dan nog boerewors saam met jou nou. Ek dink ons gaan by die Wimpy moet stop. Nee, maar daar is gaar hoender by die huis. Is dit? Okay, dan moet ek maar by die huis gaan eet. Die kinders gaan ons weer uithaal, hoor. Huh? Die kinders gaan ons uithaal, sê julle moes hulle signature dish vergeet het. Okay. Thank you. Wat is daai OCD? Dis koffie. O, okay. Thank you. So toe op die einde toe bring hulle vir my nou 'n latte ook en sommer een vir Annelie ook. Ja, dis nou 'n surprise. Maar ek het gesê ons moet weer terugkom hiernatoe as hulle bietjie besigger is. So ek weet nie, miskien kom ons hier teen Vrydag terug. Miskien nie. Weet nie, ons sal maar sien. Maar dit is soos dit werk. Hierdie game of hierdie challenge van ons, dit is soos hierdie challenge werk. As jy 'n vuur gooi, dan kan jy net iets drink. So there goes. En wat is julle signature dish hierso? Wat eet mense graag hier by julle? Ek sal sê die fajitas is baie gewild, die espetada is baie gewild en die nuwe disse wat ek ingebring het, is die beef and chicken oriental bowls. Wow, dit klink lekker, hoor. Ja. Nou ons het nou gegooi vir 'n maaltyd. Maar toe gooi jou waiter gooi toe 'n vuur, nê, nee, en 'n vuur is net 'n drink. So ons is nou verskriklik teleurgesteld dat ons net twee drinks gekry het. Maar ons sal moet terugkom om hier by jou te kom eet, want ons hou verskriklik van die setting hierso. Okay. Ja, en obviously dis 'n estate en ek kom met die golfbaan. Ons het nege gate en dit val onder Sandy Lane Golf Course. Ja. Alles net hier so om die hoek. So julle het nou net hierdie pavilion aangebou. Dis reg. Ons is amper klaar, amper klaar. Ons sykante seile moet nog om inkom en O, julle gaan seile rondom sit. Dis reg. So dis gaan 'n all-weather pavilion wees. Wow. En dit is een van die enigste plekke wat by die dam is, by die water is. Ons is baie geseënd met dit. En op 'n dag soos dit waar ons kan nog 'n bietjie water sien, is ons baie happy. Ja, dis die ander challenge hierso, nê, nee, is hierdie jasinte. Korrek, want ons het baie mense van Pecanwood wat eintlik oorkom met hulle bote vir ontbyt en lunch. Regtig, hè? Ja. Want julle het parkingplekke hierso Dis voor reg, vir die. Die grys is vir buitekant mense. Oh wow, great. Great, baie As dankie. hy Dankie. goed gaan. I regret the number four, Twee drinks. two drinks. Oh goodness. So that's Belize Restaurant. And what a lovely visit here. Beautiful. Okay guys, see you, eh? Right, super. Ja, so dit was So dit was 'n baie lekker dit was kuier. Lekker, man. Ja, jessie, dit is lekker hierso. Hierso is tennisbane, hier by die golfbaan. Al wat jy moet doen, is jy rapporteer net by die hek. Dis al. Sjoe. Great. So kom ons kyk waar land ons volgende week en wat ons gaan eet. Daarso. It's exciting.